Die daarop volgende vrijdag, 2 dagen nadat hij voor de eerste maal weer opgestaan het, besluit Stefan om dorp te rijden met die fiets. Is jij gek? Is Karel sy reaksie op zijn uitnodiging om samen te gaan. Als ik dorp toe wil gaan, het ek vanochtend saam met mams gery. Derhalwe pak hy die pad alleen aan. Luister hy na die gesing van die wiele oor die teer en voel hy die son op sy arms en bene bak. In die leer rugsak sal hy met die terugkomst al die kerspresente hee, hoop hy. En hopelik ook al die benodigdhede om sy fiets een nieuwe voorkomst te gee. Op die afdraande sit hy terug en probeer een deentjie vluit, maar die waai die wind weg. Heel eerste doen hy die café aan waar hy en die stel die dag ook stilgehou het en neem hy homself voor om by Jolande aan te gaan voordat hy terug ry huis toe, as hy vroeg klaar is met die inkope en as hy daar is. Die koop van sy ouerse present is makkelijk, want hy het toch geweet waarna hy soek, maar Kerelse present laat hom dwalende en hy wens hy het saamgekom en self vir haar geskenk uitgesoek. Totdat hy homself op laas bevind in die kunstwinkelkie in die skadu van die groot boom. Tydsaam stap hy vertrek na vertrek deur en onthou haar in die bekende kunstwerke. Die boorspelde lee ook nog net so uitgestal op die fluweeldoek soos daardie dag. Uiteindelik koop hy vir Karel een syser, een met geverfde patrone daarop. Dis mooi, onthou hy weer die stelse woorde en hoe haar skraalvingers daar aangevoel het. Maar een mens kan het self maak as jy wil. Wel, hy kan nie, en dit is mooi, en hy weet Karel sal dol wees daar oor. Het is nog vroeg en hy vat die pad na Jolande se huis. Hy ry verby die museum, sien die klein ruitjies van die boonste vertrekke en wonder of hy nie net weer een draai daar moet maak nie. Net weer gauw daar gaan staan by die afgekapte boomstomp en onder die preekstoel voor die prent van die twee weeë. Hy mis haar, ontdek hy. Dit is omdat hy wens sy was by hom, dat hy haar daar in die museum wil gaan soek. En dit is malligheid, heeltemal verspot. Nogtans pak een groot verlange na haar nabijheid om, en nou dat hy weet waarna dit is wat hy verlang, voel hy alleen. Hy ry verby en trap so al wat hy kan, totdat hy die bekende huis gewaar met die veelkleurige viooltjies aan weerskante van die tuinpaadjie. Dit is Jolande self die deur oopmaak. Haai, kom binne! Hy stap achter haar aan kombuis toe waar sy besig is om vir haarself thee te maak. Ek hoor jy was siek. Thee? Nee, dankie. Liever iets koeler as jy het. Een radio blaar vanaf die kombuiskas en sy stel dit sagter. Is jylle gaste al weg? Ja, hulle is verlede sondag weg, terug huis toe. Hy probeer sy stem so neutraal moontlik hou. Sy sit 'n lang glas met koeldrank en 2 rinkelende ijsblokkies voor hom neer. Gee jy om as ons in die kombuis sit, ek moet die slaai vanmiddag ete maak. Nee, gaan voort. Dis lekker hier by haar, besef hy. Haar rustigheid laat die woeste warboel in hom bedaar. Dit maak nie saak wat Karel van haar dink nie. Ek is jammer, jy is nie volgende jaar hoofmeisie nie, sê hy op die ingewing van die oomblik. Ach, dis niks. Ek het so aanvaar. Maar haar hande het 'n oomblik in aldoenigheid verstil. Ek dink jy sal dit meer geniet as onderhoofmeisie. Die verantwoordelikheid rus dan nie soveel op jou nie, en jy hoef minder toesprake te maak. Dit sou my nie pla nie. Buitendien sou dit gaaf wees as daar later op my getuigskrif melding gemaak kon word dat ek die hoofmeisie was. Ons skool het immers baie goeie naam. Onderhoofmeisie is ook nie so sleg nie. Seker nie. Hy sit 'n rukkie na haar kyk, terwyl sy die blaarslaai behendig in fyn reepies kap. Is daar iets waarvoor die meisiekind sy hande verkeerd staan, wonder hy. Jolande, wat sal jy maak as jy een pauze van die ouens betrap dat hulle dagga rook? Dagga, sy lag ongelowig. Ek kom ons nie toesig oor die seuns nie. Meisies dan. Ek sal hulle by meneer de Tooi gaan aangee. Hoekom? Sê nou hulle dink dan dat jy 'n regte pyn is en dat hulle jou op sy skuif
omdat hulle reken jy het beskermd groot geword en dat jy niks weet van die maniere waarop hulle van hul probleme probeer ontvlug nie. Hulle moet maar dink wat hulle wil. Dis wederregtelik om daar gaan jou besit te hê. Dis sal dit my plig wees. Nie net as leerlingraadslid nie, maar as 'n goeie landsburger ook, om hulle aan te gee by die owerheid, in die geval my skoolhoof. Maar wat as hulle voel, hulle kan die wêreld soos hy vandag daar uitsien, net nie meer in die gesig kyk nie. Wat as hulle voel dat mense onnodig op ander neersien en haatdraand is, dat elkeen net om eie gewin veg ten koste van 'n ander. Sy sit die mes versigtig op die tafel neer. Maar wat gaan nou met jou aan, Stefan? Jy onthou die ouens wat jy saam met Karel hulle op die strand gesien het. Is dit wat hulle verkondig? Min of meer. Hulle probeer ontsnap na 'n vredeswêreld, sê hulle. Sy draai vinnig om en spoel die tomaties in die wasbak onder die kraan af. Ek sal hulle nog altyd gaan rapporteer. Wat as jy hulle daardeur net nog verder in opstand bring? Kyk, Stefan, dis my plig wat ek moet uitvoer. En afgesien daarvan doen ek hulle buitendien 'n guns. Hoeso? Dagga is nie iets om mee te speel nie. Voor jy weet waar jy is, wil jy nie meer daar sonder wees nie. En jy weet self wat hulle die dag vir ons in die skoolsaal gesê het, dat jy later vir niks meer omgee nie. Nie vir jou skoolwerk nie, nie vir jou ouers of jou vriende nie. Wat sal dan van jou word? As jy vir niks om jou mee omgee nie, word jy dan nie maar net gelyk aan die wêreld waarvan jy nie aanvanklik gehou het nie? Word dit dan nie ook maar 'n stryd om eie gewin, om dag aan die hande te kry, ten koste van ander nie? Nee man, as dit is wat hulle vir Karel vertel, praat hulle borg. Vra my pa, as polisieman kry hy baie maal met die dinge te doen. Hoe sal jy hulle tot aan 'n insig te bring? Sy skud haar kop. Ek en jy sal hulle nie tot aan 'n insig te kan bring as hulle reeds so sterk in die gewoonte verval het nie. Daarvoor is daar inrigtings en organisasies wat sulke gevalle hanteer. Jy dink dus dat 'n mens hulle moet rapporteer as jy vermoed iemand gebruik dagga of ander dwelms? Definitief, ek glo so. Sy trek die stoel oorkant om uit en gaan daarop sit. Haar een been onder haar ingevou. Ek het my pa vertel van die klomp ouens wat ek gesien het en dat die een se rugsak so 'n aardige reuk gehad het. Die polisie stel lankal reeds ondersoek in. Hemel Jolandi, hulle sal dink dis ek wat hulle verklik het. Nee, hulle sal nie. Ek het hulle voor daardie aand al gerapporteer, die aand met die disco. Die polisie het maniere waarop hulle die dinge hanteer. As hulle skuldig is en hulle word betrap, sal hulle nooit eers 'n gedagte aan jou afstaan nie. En as hulle onskuldig is, nou ja, hulle sal nie eers weet dat die gereg met hulle in aanraking was nie. Hy voel 'n knop in sy maag saamtrek. Jy is eintlik dapper om hulle so aan te gee. Ek dink nie ek sou nie. Ek beskou dit weer as deel van my plig om dwelmmisbruik te bekamp. Wat dit vir my makliker maak is natuurlik die feit dat my pa in die polisie is. Natuurlik, sy tong voel droog. Ek moet seker weer wikkel. Eet sommer by ons. Dankie, maar my maale wag vir my. Sy stap saam met hom na buite en die sonlig tower goue straaltjies uit haar hare. Ons moet weer gaan muurbal speel. Haar oë is ligblou in die buitelug. Wat van maandagoggend? Weer so teen 9:00? Ek sal vir ons 'n baan bespreek. Sien jou dan. Sy waai vir hom totsiens toe hy sy fiets straat afstuur. Sy is een uit 1000, dit is seker. Vir haar is 'n ding net of reg of verkeerd. En as dit is soos Ferdi wil beweer dat sy iets vir hom voel, kan hy geëerd voel. Net, sy het nie bokkie oë nie.